Dr. Eugene Kemp, hy vra, op wat een bladsy is jy? Ja, hy is ons swink, hy is die een wat vir ons perspektief op die lewe gee, en vanmiddag dan, op wat er bladsy is jy? Soos vir die ouderdom, al die vertrekke in my lewenshuis begin vul, is dit toch dat die mens met tye voel, dat daar nie meer altyd vir jou plek is nie? Die jonger generasie, lyk of hulle nie dink dat jy iets het om by te dra nie, en beleef hou toch soms hierdie uitgerangeer word, terwyl die belewenis wat mens het, soos wat die lewenservaring opgebou het, dat jy toch iets het om te sê. Jy sien baie keer hoe jong mense en soms jou eie kinders net een pad loop wat jy al geloop het en wat jy weet nie een noodwendige goeie einde het nie. En dan maar terug te moet trek en te weet, elkeen moet sy pad loop. Maar soms voel het toch, mens toch een bydra kan lever en iets weet. Maar met in die achtergrond lees ek skryf, Jane Sigler, hoe sy een dag saam met haar kleindochter, tiener kleindochter, op die pad is en ry en sy lekker kans het om al haar wysheid met hierdie kleindochter te deel en die geleentheid toe gebruik of al bykie somme van die lewe te vertel. En tot op een stadium wat haar dochter haar stil maak en sê, oma, vertel net vir my op wat sy bladsy is jy nou. Ek dink as een mens net betek keer meer sensitief is, gaan ons achterkom dat mense wonder, maar hoe ver is ons nog met die lang asem wysheid wat ons wil deel. Sy skryf dan Jane Sigler verder oor Job, wat ook gedink het dat na 120 jaar sy leef op aarde, hy daarom teen die tyd behoort te weet waar oor die lewe gaan. En dan, terwyl, en vooral toe die terugsla op hom neerreen, glo dat hy kan met sy wysheid en weet na die Here toe gaan en verder vra, maar wat gebeur nou hierso? Selfs sy baie slim vriende probeer vir hom vanuit hulle wat hulle dink hulle weet en eintlik nie weet is nie, verduidelik wat aan die gang is en dat hy ergens teen gesondig het of oortree het. Maar wanneer Job na die Here toe kom, dan is daar hierdie mooi gedeelte waar die Here vir hom sê, maar Job, waar was jy toe ek die wereld geskaap het? Waar was jy? En dan word het in Job beskryf al die besonderse diere en sekere unieke goed wat gebeur het met die skepping. Soveel so dat Job moet terugstaan en weet dat die gaping tussen hom as skepsel en die skepper is net so groot en in daardie mysterie is daar een nie verstaan waar ons net moet naby kom. En dis wat Job dan skryf, ondanks het alles stap hy daar weg en hy sê, nou weet ek, my verlosser leef, dat die dood nie die lewe kan oorwin nie. En dat in Godse alwetendheid, hy my nie weet om vou, toevou, en ek rus kan vind, omdat hy in beheer is. Hy weet wat is my eindbestemming, hy weet waar is ek op pad, hy is besig om plek voor te berei. En daarin kan ons rus vind, en ophou om te, vanuit die posisie van weet, vir hulle wat ons dink nie weet, wil vertel waaroor dit gaan nie. Jy kan hierdie gedeelte weer op my Facebook bladsy gaan lees, Eugene Kemp en Hakie Schrenk, kan vir my skryf by eugenekemp@me.com.